Dag sy liewe geloofsvriende, ek hoop en bid dit gaan met jou baie goed. Hartlik welkom by hierdie erediens boodskap. En dit gaan in ons gemeente eenmal 'n jaar oor die viering van afgestorwenes, van geliefdes wat ons vooruitgegaan het, die viering van hulle lewens en hulle nagedagtenis, die herinnering van liefde en dankbaarheid dat ons hulle kon hê in ons lewens. Dit gaan daaroor. Ons noem dit herinnering Sondag. So die vraag is, as ons 'n bietjie na onsself kyk, hoe word ons onthou? Hoe wil ons onthou word? Dit is tog baie belangrik hoe mense ons onthou. Dit is tog vir jou baie belangrik hoe jou mense jou onthou. Hoe hulle oor jou lewe dink nadat jy nie meer daar is nie. Ek verluister my altyd by begrafnisse na byvoorbeeld kinders of kleinkinders se getuienisse of se huldeblyke oor pa en ma of oupa of ouma wat hulle ontval het. Dit is aangrypend. Dit is regtig hartroerend. En dit is 'n verskriklike lekker gedagte om vir die regte en vir goeie redes onthou te word. Maar dit is 'n skrikwekkende, slegte gedagte om te dink mense kan jou dalk onthou vir verkeerde, vir slegte redes. Die merk wat ek en jy op aarde laat, is 'n merk in mense se harte. Dis 'n merk in mense se harte. En dit laat mense wat agterbly opstyg of val. Laat mense moed hou of nie moed hou nie. Kyk byvoorbeeld na die pragtige lys van geloofshelde wat ons lees in Hebreërs 11. Daar word groot name genoem soos Noag en Abraham en Moses, daai tipe name word daar genoem. En in daai hele hoofstuk staan bekend as die hoofstuk van die geloofshelde. Dis eintlik die hoofstuk van die geloof, soos 1 Korintiërs 13 die hoofstuk van die liefde is. En dan na hierdie klomp geloofshelde wat ek sê, ek wens regtig mense kan so oor my praat, of net 'n bietjie soos mense oor hulle praat, oor my praat ek die dag nie meer daar is nie. Ek dink jy sal my saamstem. Maar dan as daai hele lys verby is, dan begin die volgende hoofstuk, Hebreërs hoofstuk 12, vers 1 en 2 met die volgende woorde. Terwyl ons dan so groot skare van geloofshelde, so groot skare van geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi. Ook die sonde wat ons so maklik vang, die sonde wat ons so maklik verstrik. En laat ons ook, soos hulle, die wedloop voorlê, die wedloop hardloop, met die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van die geloof. Wat 'n wonderlike getuienis om so onthou te word. Dis regtig iets om te begeer. 'n Goeie begeerte om te hê. Maar broers en susters, baie belangriker as dit is hoe God ons lewens onthou. So eintlik is ons tema vandag nie hoe mense ons onthou nie, maar hoe God ons onthou. So, hoe onthou God jou? Ja, is ons lewens gevul met liefde vir mense, met gehoorsaamheid aan God, met geloof en vertroue in God, met diens aan God, sy woord en sy kerk. 'n Lewe saam met hom, is dit die beskrywing, die kenmerk van ons lewens? Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde. Sulke mense wat so is, soos ek nou net genoem het, sal by Jesus se wederkoms die volgende woorde hoor. Sal. Mooi so. Goeie en getroue diensmeisie. Kom in en kom deel in my vreugde. Om dit by God te hoor, dis iets om voor te mik. Matteus 25 vers 21. Die grootste nalatenskap is nie rykdom en roem en mag nie, maar sulke wonderlike geestelike herinneringe aan karakter, integriteit en aan betroubaarheid en liefde. Sulke mense sal ook by God die erkenning kry, soos Jesus se disippels by
by God die erkenning gekry het. Dit lees ons in Johannes 13 vers 35. Hierin sal almal sien dat julle my disippels is. Waarin? In die manier hoe julle mekaar liefhet. 'n Lewe wat gekenmerk word deur omgee, deur sagmoedigheid, deur vergifnis, deur liefde, word vanuit die hemel raak gesien. Kry daar in die hemel die regmerke. In Spreuke 10 vers 7 staan daar: die nagedagtenis van die wat reg doen, leef voort. Hoe wonderlik is dit dat as ons integriteit openbaar, wat min politici in hierdie land het, as ons nederigheid openbaar, as ons eerlik is, as ons goddelike wysheid openbaar, dan sal dit die nageslag bevoordeel. Die gevolg, die lewe saam met God, die gevolge van die lewe saam met God is groot. Uiteindelik volg ons kinders, ons kleinkinders, ons agterkleinkinders, jou spore na God toe. Hoe wonderlik is dit as ons verklaar terwyl ons hier is, ek en my huis, ons sal die Here dien. En dan sal gebeur, wat ons lees in Psalm 145 vers 4. Geslag na geslag na geslag, prys u wat u doen, Here. Hulle vertel van u magtige dade, hulle vertel almal van u wonderdade. Kom ons begin afsluit, ons kyk dan nog 'n voorbeeld. Wat ons lees in Galasiërs 1 vers 10. Iets wat geskryf word ook vir die Rustenburg Gemeenskapskerk, ook geskryf word vir jou en my. Waar dit gaan oor, wat is vir ons die belangrikste? Om suksesvol te wees in mense se oë? Of in God se oë? Om gesien te wees in God se oë? Of in mense se oë? Om gewild te wees by God of by mense? Dan staan daai teks daar, Galasiërs 1 vers 10, waar Paulus praat en sê, klink dit nou asof ek die guns van mense soek? Of soek ek die guns van God? Probeer ek by mense in guns kom? Mense se guns soek? Wel, dan sou ek waarskynlik geen dienaar van Christus gewees het nie. Dis wat tel. Dis lekker om gewild te wees by mense, maar die belangrikste is om gewild te wees by God. Ek wil 'n laaste teks jou saamgee. Dit staan in 1 Korintiërs 10 vers 31. Dit klink so, of julle dan eet en of julle dan drink, wat ook al julle doen, doen alles tot eer van God. Hierdie word genoem die Coram Deo teks, bedoelende om voor God, in God se teenwoordigheid te leef, om saam met God te leef, onder die oog van God te leef, in verhouding, in vennootskap met God te leef, om sy medewerker te wees. Of ek kan eet, of ek kan drink, of wat ook al ek doen, dit sluit alle loopholes in skuiwergate uit. Wat ook al ek doen, of ek motor bestuur, of ek 'n kerk bou, of ek by die werk is, of ek heeldag met syfers werk, of wat ook al ek doen, my kinders grootmaak, en lekker ete voorberei vir my gesin. Wat ook al wat ek doen, doen ek tot eer van God. Mag dit so wees vir jou, en mag die mense vir jou en my onthou, as my ma, my pa, my oupa, my ouma, hulle is 'n kenmerk, tekenend van hierdie Coram Deo, iemand wat saam met God, en voor God, en tot God leef. Mag die mense vir jou en my ook so onthou. En mag ons 'n impak hê op hulle, ook in hulle verhouding met God, tot ewige voordele as die resultaat. Seën vir jou. Kom ons bid lekker saam. Here, dankie dat ons vandag die lewens kan vier van afgestorwenes. Mense wat ons vooruit gegaan het, en ons kan dink aan hulle verhouding met U. Hoe hulle U wil gesoek het, U plan gevra het, U goedkeuring
gesoek het altyd. Hoe hulle tot U gebid het en gesmeek het. Hoe hulle U altyd ingenooi het in hulle lewens. Here, dit bly my by, as ek dink, my oupa, my ouma, my ma, my pa gebid het. Help my om ook so te glo, soos hulle glo. Help hom ook so voor U te leef en saam met U te leef, soos hulle gedoen het. Ons bid dit in Christus se naam. Amen. Seën vir jou, ons praat weer. Totsiens.